Ik ben visser van die Oudtshoorn Courant, dinsdagmiddag 10 oktober. Ik is hier op die hoek van Rietstraat en Baron van Redestraat, waar hierdie weermagvoertuig met die leerlingbestuurder hier om die draai gekom het. Hulle het hier in Baron van Redestraat langs gery en hier die draai gevat. Lyk my die dame het een bykie wyd gedraai en aanhou met draai en daar is hier oor die sypaadjie gery en in die gebouw vastgery. Daar is niemand beseer nie. Hier is lede van die Weermacht op die oomblik op die toneel. Dit klink of sy besig was met die bestuursles toe die botsing plaasgevind het. Ja,